hierdie Sondag op Kwela. Ons kuier by die dierekryger Lara Mostert se indrukwekkende voël-, aap- en kathavens. Onthou Jurgens van der Walt en die dansende seuns. Bak koekies vir droogte saam met die boervroue van Sutherland. Maak 'n draai by Ingrid se storie se sopkombuis vir honde en katte. En dan vind ons uit hoe Craig Smith behoeftige mense met skoene help. Dis Kwela hierdie Sondag om 6:00.